Na rye en reekse in jou syllabus is wiskunde, maar jy weet as ons dit so af en nou en dan kan jy met 'n dubbelperiode dan moet jy nog al weer tyd. So die meetkunde vir graad 12 het net twee stellings. Ons eintlik 'n derde een, maar ons gaan daaroor praat as ons daarby kom. Jy sien geen sirkel in sig nie. Hierdie goed kan gekombineer word met die graad 11 meetkunde. Ek het al vir jou gesê, probeer jy heeltyd oor tyd. Meetkunde is 'n plek waar mense redelik kan punte kry. As jy genoeg oefen het. Want elke som lyk anders, maar as jy baie van hulle geoefen het, begin jy daai hele patroontjie raak sien. Want daar is in graad 11 nege stellings. So as hier 'n sirkel was, dan ek gou gehardloop deur die nege stellings. Maar binne die sirkels kan daar ook hierdie stellings in voorkom, maar laat ons net eers na die stelling kyk. In graad 12 praat ons van eweredigheid en gelykvormigheid. Alraai, nou eweredigheid is die volgende. Lyk hy nie amper vir jou bietjie na graad 10 nie? In graad 10 het jy dit geleer. Naamlik wat? Als hy reg gelyk in die helfte van die... Als daai lyn is, as hy daai in die helfte sny, dan is die onderste. Dan sal hy daai ook in die helfte sny, en as hierdie byvoorbeeld 10 cm is, dit is die middelpuntstelling. En jy mag hom nog steeds gebruik, maar hierdie is nou 'n bietjie 'n uitbreiding daarvan. Die middelpuntstelling in graad 10 gaan oor 'n driehoek waarin daar ewewydige sy moet wees. Een sy ewewydig aan een sy van die driehoek, dan sal daai sy hierdie twee in gelyke dele verdeel. Maar hierdie lyk nie, en ek het seker gemaak dit lyk nie eers na. Daai is groter en daai is kleiner, sien jy dit? Die beginsel is, hulle sal in dieselfde verhouding wees. Byvoorbeeld, hier is nou jou stelling. Maar sê nou maar, hierdie was, kom ons maak 20 en 2. Wat is die verhouding? 1 tot 10, sien jy dit? Dit beteken nie, hierdie is 1 cm en hierdie is 10 nie. As hierdie byvoorbeeld 6 was, dan wat moet daar wees? Hier is gemaal met 3, dan moet daar gemaal word met 3, dan gaan daar 60 wees. Want die verhouding is, 6 tot 60 is 1 tot 10. 2 tot 20 is 1 tot 10. En jy kan definitief nie volgens skalies so werk nie. Soos nog altyd. Dis al wat die stelling sê. Lees hom saam met my. Middelpuntstelling het gesê, 'n lyn ewewydig aan een sy wat een sy in die helfte deel, sal die ander ook in die helfte deel. Hierdie is 'n uitbreiding daarop. Dis nie net vir helfte-helfte nie, dis vir enige ding. Maak nie saak waar daai ewewydige lyn sit nie. Hy sal hierdie stukke in dieselfde verhouding verdeel. En die grand woord vir in dieselfde verhouding verdeel is eweredig verdeel. So die woord eweredig beteken dis in dieselfde verhouding. So kom ons kyk na 'n voorbeeld. Ons het 'n eintlik klaar voorbeeld geneem. As ek vir jou sê vind vir my hierso vir X vir 'n lekker maklike eerste dag meetkunde. Hoe sal jy daai X kan kry? Juffrou, ek het uitgewerk dat die 4 12 gedeel deur 4 is 3, so 60 gedeel deur 3 gee vir jou 20. 4 op 12 is x op 60. Dis gaan ek aan x op 60. OK. Ek hou van jou nou. X op 60. Sal jy selle as 4 op 12. OK, nou het jy almal sopas 3 punte verloor, want jy weet nog nie wat jy doen nie. Met hierdie som, daar is mos altyd feite, geef my die rede, so waar is die rede? Jy moet vir my sê, juffrou, ek weet dat ST en NP ewewydig is, want dis gee is nooit 'n rede, 'n punt werd nie. Maar hierdie is dan nou 'n punt werd, en jy kon eers gesê het MS op SN, MT op TP, maar kom eers, jy moet jouself begin gewoond maak daarin. Daai op mekaar is dieselfde as hierdie op mekaar. Daai op mekaar, dis 'n verhouding. Daai op mekaar is dieselfde as hierdie op mekaar. Want dis 'n verhouding en hier is waar jy skryf line parallel to one side of a triangle of lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek. Jy kan of jouself besluit van die Afrikaans en die Engels. En dan gaan jy nou net die sommetjie klaar maak. Wat gaan hy dan wees, is dit nie? 20.
plus 20. Juffrou, okay. En jou som is klaar en hy tel. Jy moet dit sê. Jy moet dit sê. Rede en al. Antwoord 2 te 4 punt vir die tweede sommetjie. So juffrou, wat gaan as jy 60 op x en 12? Right. Ons gaan nou verder gaan, want soms kan ek die hele lengte gee. En sê die hele lengte is x. So luister gou na die woorde wat jy nou 80 keer gaan hoor, as ons meer kinders doen. Die boonstes op die onderstes is gelijk aan die boonstes op die onderstes. Volg jy wat ek van praat sê en sê. Net so kon jy net sowel gesê, 60 op x is gelijk aan 12 op 4. Onderstes op boonstes. Maar kon ek nie gesê die hele 16 op 4 is gelijk aan die hele, wat ga jy nou sê? 60 plus x, mooi, dan kan niemand sê 60 x. Die hele ding wat 60 plus x is op 60 bijvoorbeeld. So die hele ding op die onderste ding sal die hele ding op die onderste ding, hoor jy my woorde? Boonste op onderste is dieselfde as boonste op onderste. Onderste op boonste, onderste op boonste. Hele ding op die onderste ding, hele ding op die onderste ding. So hoeveel maniere is daar? Miljuise. Ek wil nou nie sê miljuise nie, maar is baie. En dit hang nou van jouself af. Ek dink is baie dom om nie net te gesê x op 60 nie. Want as jy x plus 60 op 60 gaan vat, maak jy dit vir jouself moeiliker. Hoekom wil jy? Maar ek gaan dit nog baie sê. As jy by die een sê onderste op die boonste, moet jy by die ander nog sê onderste op die boonste. En dan kan ek obviously die driehoeke draai. Dat hulle op die kant sê, maar gaan jy nou net jou kop draai om te sien waar is boonste op? Onderstes. Is julle baie mense? Ok, jou huiswerk sommetjie wat ek jou kan gee, moet jy dan nou net gaan kyk of jy hom kan regkry. Kan ek dan nou maar bijvoorbeeld vir jou sê, die hele ding is x. Dan gaan jy nou net onthou wat ek gesê het van, wat dan die hele ding op, wat ewig gegee is. Hele ding op die onderste ding, hele ding op die onderste ding. Het jy daar even weer. Ok. Net, jou meetkunde is op bladsy 275, dis heel ver in die hoeke. Doe net my nommer 1 en nommer 6, dis precies soos die voordeel. En kan jy so een level 1 vraag in een vraagstel kry? Ja. Die meetkunde verlede jaar was die makkelijkste werk in die vraagstel. Luister wat ek jou sê, hoe vind jou meetkunde? Fijn.